Hallo julle, welkom hier by Saaityd. Baie dankie dat jy weer ingeskakel het. Ek sit hier met die woord en daar's iets wat ek met jou wil deel en dis baie belangrik dat ons God se resultaat vir ons lewe sal soek. Ons is so besig om ons eie dinge te doen. En ons is dalk so besig om dinge te doen wat ons wil pas en wat ons graag wil bereik. Wanneer ons besig is met gebed en wanneer ons besig is om te vas, is daar 'n resultaat wat God soek. So jy dalk hierdie jaar begin en jy dalk besluit ek gaan bid en ek gaan vas en ek gaan my lewe so bietjie verander en ek gaan dinge doen hierdie jaar wat my gaan pas. En ek gaan dinge doen hierdie jaar vir spesifieke doele, vir spesifieke dinge wat ek graag wil verander. Maar hier's die woord van die Here wat God se resultaat vir jou wil uitbeeld. Luister wat sê die woord van die Here. In Jesaja 58 vers 6. Hy sê, is dit nie die vas wat ek verkies nie? Ek wonder in hierdie tydperk of jy besig is met gebed en jy is besig met vas en jy wil hierdie jaar so bietjie jou lewe kom verander. Nou sê die woord van die Here, dis wat jy moet doen. Is dit nie die vas wat ek verkies nie? En hier gee hy vier aspekte. Die vier aspekte waarvan die woord praat is nommer 1. Losmaak van bande van goddeloosheid. Dis belangrik dat ons onsself sal losmaak van dinge wat ons teruggehou het in laas jaar, van 2019. Dis belangrik dat jy sal losbreek van die dinge wat jou terugtrek. En is baie keer is dit sonde en is goddeloosheid en is ongeregtigheid wat ons dra, wat ons saam met ons dra, wat ons saam met ons bring in die nuwe jaar in. En nou is jy dalk besig met gebed en nou is jy dalk besig met 'n vas tydperk. Nou sê die woord van die Here, maak los die bande van goddeloosheid. So kry klaar met die dinge wat jou terugtrek. Kry klaar met die sonde en ongeregtigheid wat jy so maklik onder die mat vee. Kry klaar daarmee. Maar ons moet nie besig wees met ongehoorsaamheid en goddeloosheid in hierdie jaar wat voor lê nie. Ons moet besig wees met God se woord. Ons moet besig wees om gehoorsaam te wees aan die woord van die Here en dat ons absoluut gesenter sal wees in God se wil. Die tweede aspek is om af te haal die stroppe van die juk. Nou hoe doen ek dit? Jy haal af alles wat jou onderdruk. Jy haal af die dinge van 2019 en jy haal dit af, dit wat mense onnodig op jou kom sit het, daardie laste wat op jou skouers is, dit wat jy gedra het deur die jaar, daai laste kom haal jy af. Jy haal die stroppe af, want jy is besig om te trek aan die verkeerde juk. Jy is besig om te trek aan 'n juk wat jou lei in die verkeerde rigting. Dis hoekom die woord sê, maak los die bande van goddeloosheid. So ek wil hê dat jy so 'n bietjie in die gees die skerm moet vat en daardie goed stik en sny in jou lewe. Haal af die stroppe wat jou onderdruk, wat jou verhinder, wat jou verhoed, wat jou terugtrek. En ek dink dis belangrik dat ons in 2020 sal inbeweeg, so bietjie met spoed, met stamina, met beweegkrag, en wanneer daar dinge op jou skouers is, wat jou terugtrek en wat jou afdruk, dan is dit belangrik dat ons dit afhaal. Die derde een, is jy moet vrylaat, en jy moet vry weglaat die verdruktes. Ek wonder of jy verdruk is in 2019. Dis belangrik dat jy sal vrykom, in 2020. Hoe doen ek dit? Die woord van God bring vryheid in my lewe. En wanneer ek tyd spandeer in God se woord en ek spandeer tyd in vas en gebed en ek maak myself vry van alles wat my onderdruk en alles wat my verdruk en alles wat my terugtrek, dan kom ek in vryheid. Jy sien, hierdie is goed wat Vader wil hê jy moet doen. Hierdie is vier aspekte wat jy moet toepas. Ek dink baie keer wanneer ons bid en wanneer ons vas, verwag ons Vader moet nou alles kom doen in ons lewe. Hy sê nee, dis die vas wat ek verkies. Dat ja, miskien is dit mense wat jou terugtrek. Miskien het jy nog nie vergewe nie. Miskien het jy nog nie vrygespreek nie. En as jy dit nie doen nie, dan kan jy as mens nie vry raak nie. So dis belangrik om mense vry te spreek. Dis belangrik om mense te vergewe en hulle te release, sodat jy kan vrykom van die verdrukking wat op jou lewe is. Die vierde aspek is om elke juk stikken te breek. Yeshua sê in sy woord in Matteus, neem my juk op, want my juk is sag.
en my las is lig. So hou op om die juk op jou leven te sit van die wereld. Hou op om daar die juk, aan daar die juk te trek, wat jou onderdruk, wat jou terughou, en breek dit, haal dit af, breek dit stikkend, vernietig daar die juk op jou leven, wat jou verhoed en verhinder, om een absolute oorwinning te leven. Het is belangrijk dat ons met Yeshua sy juk op ons skouers sal hê. Hoekom? Want wanneer ons wandel saam met hom, dan sal ons absolute oorwinning behaal. Neem hierdie saad, pas dit toe in jou lewe en ek hoop dat hierdie saad jou lewe sal kom verryk, sodat jy in oorwinning kan lewe. My naam is Rian Abri, mag jy geseend wees, lekker dag vir jou.